Goeiemôre, dis 'n heerlike Saterdagoggend. Ek is 'n bietjie vroeg vanoggend. Ek weet want ek het nog 'n paar dinge wat ek moet doen en is my voorreg vandag om bietjie weer met jou te gesels. Baie dankie vir al julle liefde, vir julle baie mooi terugvoering wat ek op Facebook kry. Ag, sommer net vir mense wat vir my bid wat ek nie eens voor weet nie. Baie dankie. Ek waardeer julle. Mag die Here julle seën. Ek het julle so nodig in my lewe. Ons het mekaar nodig. Ek bid vir julle, julle bid vir ons, ons bid vir hierdie land. Ons bid vir ons kinders. En ons gaan nie ophou bid nie. Onthou jy gister se woord wat sê bid sonder ophou. Ek hoop jy sal daai kort versie sê nog baie lank onthou. Nou ja, vandag is die 15de Augustus. Kan jy dit glo? Nog net 2 weke, dan is ons by die 1ste September. Dan is ons by lente. Ek hoop jy is reg vir lentedag. Ek onthou my dae lentedag het die swembad iets oopgemaak in die dorp. En dan was daar groot sports en dat al die jong laat die swembad toe gegaan. En hulle fris arms het hulle gaan wys vir die mooi meisies. Dit was goeie ou dae gewees daai. Nou vandag gaan ek bietjie met julle gesels. Dis vandag 142ste dag van lockdown. En dis my voorreg so bietjie om met jou te deel oor goeters wat op my hart is. Ek wil graag bietjie vanmôre met jou gesels oor iets. Wat is dan nou die belangrikste in die lewe? Wat is vir jou die belangrikste in die lewe? Ek het al baie gedink oor die lewe. Ek dink jy het al gedink oor die lewe. Jy het al seker gewonder, waaroor gaan die lewe? Gaan die lewe oor my en jou, gaan die lewe oor slim mense, oor ryk mense, oor arme mense, gaan die lewe oor geld, gaan die lewe oor wat jy eet, of wat jy drink, of waar jy bly, of waar jy slaap. En jy wonder waar gaan die lewe? Ek sit en dink baie keer daaroor. Wat is die jou lewe tog? Mens word gebore, kinders word gebore, en dan word hulle groot, en dan gaan deur die skool, en dan kry jy uiteindelik graad, en dan uiteindelik gaan kry jy plek om te bly, en dan trou jy, en kry jy weer kinders. En so gaan die siklus aan en aan en aan en aan en aan. En ek kom tot een slotsom. En dit is, ons allemaal is op pad na ergens. Iemand word gebore om uiteindelik dood te gaan. Dit is tragies, is dit nie. Net om te dink, jy word gebore en dan uiteindelik moet jy dood gaan. So, wat gebeur is, ek wil die Engelse woord gebruik, jy kry 'n beurt of jy kry 'n innings. Die Engelse woord is 'n innings. Verskoning. So, wanneer ons 'n innings kry, is dit baie belangrik hoe ons hierdie spel gaan speel. Ek dink nou aan cricket. As jy na innings is, partykeer kry jy vinnige balle, partykeer kry jy stadige balle. Elke bouwer het 'n manier hoe hy die bal na jou toe gaan sit. As hy hierdie met die vinnige balle gaan uitkry, dan gaan jy met die stadige balle. Baie interessant hierdie cricket spelers. Ek het al so gewonder. Dan kom daai man met 'n geweldige spoed aangehardloop en dan al wat hy maak is hy tel net sy bat op. Hy al daai energie verniet en hy hardloop daai ou weer en dan volgende oomblik, dan lig hy net sy bat op. Hy, alles te vergeefs. In die einde van die dag, en dan oomblik as hy so een los balletjie daar gooi, dan slaat hy 'n vier. Dan moet jy daai bowler se gesig sien, asof dit nou die einde van die wêreld is. Nou ja, hulle gooi elke dag balle teenoor my en jou. Miskien draaiballe, of golfballe, of wat ook al jy dit noem. Ek dink sommer net aan cricket vandag. En dan, ek en jy is in die innings. In die oomblik, as hulle jou middelpen gebou het, of hulle vang jou uit, dan steek hulle handjie op en daar gat jy en jy gaan terug in jou kleedkamer toe. Dan is jou innings voorbij. Ek wil vandag 'n bietjie praat oor my en jou se innings. Wat sal dit ons baat as ons hierdie wonderlike geleentheid wat ons kry om te lewe? Grootste geskenk wat God ons gegee het is die lewe. Die lewe beteken, hy skenk dit vir ons, hy gee vir ons lewe. En wat ons daarmee maak, is ons geskenk weer terug aan hom. Is dit nie mooi nie? Hy gee vir ons 'n geskenk van lewe, hy gee vir ons 'n kans. Maar jy gaan vir my sê, Dawie, daar's baie mense wat dit swaar het. As party mense, is dit regtig 'n geskenk van die Here? Wel, iemand het eendag gesê, life is not fair, but God is good. Life is not fair. Ek weet van baie mense wat baie swaar in hulle lewe al gekry het. Ek weet van baie mense wat in moeilike omstandighede groot geword het, maar toch het hulle dit gemaakt daarbo. Nou ja, ek wil nie vandag net alles praat oor hoe jy was of wat ek al het, maar ek wil praat vandag oor, wat maak jy met hierdie geskenk van die Here, wat hy het vir jou gee? En ek wil dit eenvoudig maak, miskien is jy suksesvol, miskien is jy afgetree, miskien is jy op 'n plek in jou lewe wat jy nog steeds werk, en ek verstom my baie keer aan mense wat vasbuiters is. Enig het iemand gesê, wat doen jy by die werk? Wel, ek het nog so 10 jaar oor, ek byt net vas, en dan gaan ek een huisie by die see koop, en dan gaan ek lekker aftree. Ek het vir jou nuus, nêrens in hierdie Bybel,
staan daar iets van aftree nie. Nergens in die Bijbel sê dit, nou luister hier so, jy het nou genoeg gehad, jy gaan nou skulpies optel daar by Hermanus nie, nergens in die Bijbel staan dit nie. Jy sien hier die Bijbel sê, jy moet van kracht tot kracht gaan, en jy moet van heerlijkheid tot heerlijkheid gaan. My grootste bewondering van mentors wat ek in my leven gesien het, is ouens wat net aangegaan het, en op hulle hoogtepunt eindelijk gesterf het. Dit is so tragies dat jy vind, dat baie mense tree af, dan sit hulle by die see, en kort daarna dan sterf hulle. Hoekom? Want hulle het belangstelling in die leven verloor. So ek is nie teen mense wat nou aftree nie, alles behalwe dit, maar ek wil net sê, terwyl jy besig is daarom af te tree, moet jy besig wees met dit wat God jou voor geroep het. Want onthou jy was altyd so besig. Jy was altyd so besig. Jy was so besig, dan bak jy koek en dan doen jy dit, en dis dan die kinders in die skool toe, en dis die deur mekaar story. En die einde van die dag, het jy nog gewag vir hierdie tyd. Nou ek het vir jou nuus vandag, ek wil een stukkie lees in die Bybel vir jou, dat jy dit sal onthou. Jy het al gehoor, ek seker daarvan. Hy sê so Markus 8, Markus 8, vers 36, wat sal die mens baat as hy die hele wereld win en in sy sielskare lê? Wat sal die mens baat as jy alles het, as jy nou klaar jou miljoene gemaakt het en jy het nou alles in jou leven, wat sal dit jou baat? Dat is niks verkeerd daarmee nie, dit is prachtig, ons moet hard werk, dit is die vrug van harde werk, verseker is dit so, maar kom ons gaan een bykie verder. Hy sê, wat sal die mens gee as prijs vir sy siel? Want elkeen wat hom wat my, kom ons gaan weer, want elkeen wat hom vir my en my woorde skaam in hierdie overspillige en gesondige geslag, vir hom sal die seun van die mens hom ook skaam, wanneer hy kom in die heerlijkheid van sy vader met sy menige engele. Wow, hierdie is harde woorde mense, hierdie is baie harde woorde. Hierdie is verskriklik om te dink dat eendag gaan ek en jy van aangesig tot aangesig voor die Here staan. En dan gaan daar twee goed wees. Een, jy gaan 'n aanklaer wees. Dis die duivel. Hy gaan alles vir jou vertel wat jy verkeerd gedoen het. Maar dan gaan ons 'n advokaat hê. Sy naam is Jesus. Hy gaan vir jou intree. Dan wonder ek wat gaan hierdie gesprek gaan dit gebeur. Ek wonder wat gaan daar gesê word van jou. Ek weet, dit klink nou na harde woorde, maar ek moet hierdie goed vir jou sê, want dit staan in die Bybel. En ek wil eindelijk vandag vir jou sê, en ek het nog net 'n paar minute oor, ek wil eindelijk vir jou sê, jy het nog tyd om iets te doen. Jy sien, die oomblik as jy met jou hart glo en jou mond bely, het hierdie duivel niks te sê nie. Alle aanklagte is verby. Want jy sien, want jy het 'n saak. En dan as jy 'n saak het, dan beteken dat Jesus kom spreek jou, of die regter spreek jou vry, want Jesus is jou advokaat. My vraag is vandag, moet ek gaan met leë hande? Moet ek gaan vandag om die Here te ontmoet en ek het eintlik niks gedoen nie? Ek wil vandag vir jou vra, jy is gebore met soveel talente. Jy is gebore met soveel kapasiteit. Ek bedoel, dis reg om volkies te kyk en dis reg om al jou stokperkies te doen. Ek weet het vervul jouself. Maar wat doen jy vir die Here? My vraag vandag aan jou is, miskien het nog nooit iemand vir jou soiets gevra. Wat doen jy wat ewigheidswaarde het? Ja, David, lees my Bybel. Jy weet, ek en die Here, ons het 'n goeie verhouding. Ek is jammer. Ek moet jou vandag sê, hierdie vers sê, want elkeen van hom wat vir my en vir my woorde skaam in hierdie geslag, vir hom sal die seun van die mens hom ook skaam wanneer hy gaan kom. Wat gaan die Here eendag van jou sê? Is daar iemand wat jy saamvat hemel toe? Is daar iemand met wie jy gepraat het? Ja, maar David, ek is nie die type ou wat praat nie. Julle oukies, julle kan praat. Right, miskien het die Here my die gawe gegee. Ek het nooit in my lewe gedink ek gaan vir 142 dae aan mekaar praat nie. Ek bedoel, dit voel vir my soos 'n ewigheid. Maar ek doen dit. Ek doen dit vir die Here. Ek doen dit. Ek weet wat ek moet dit doen. Daar was 'n oomblik in 'n uur en die Here het gesê ek moet dit doen. En ek doen dit en ek doen dit vir jou. Ja, ek weet. Dit is 'n opoffering en dit is nie maklik nie, want elke dag moet jy 'n nuwe boodskap met jou bring. Maar my vraag is nie oor my nie. My vraag is oor jou. Wat doen jy vir die Here? Dit is seker die regtigste vraag wat ek ooit in my lewe vir jou kan vra, wat iemand vir jou gevra. Wat doen jy vir die Here? Ek wil jou antwoord, doen iets van vandag af, dink daaroor. Ek hoop hierdie woorde, die Bybel sê die woorde spreek, jy weet, tot ons harte, en die woord wat ons spreek is lewe of dood. Ek hoop hierdie woord is lewe. Want daar is iets wat jy nog moet doen. Ek wil vanmôre vir jou sê,
Ek dink dat is unfinished business in jou leven. Wat beteken unfinished business? Dat is goed wat jy nog moet doen. Dat is gedigte wat jy nog moet dig, dat is boeken wat jy nog moet skryf. Dat is goed wat jy moet doen. Dat is goed wat jy moet doen. Want as die Here gaan kom een dag, gaan hy jou vraag, wat het jy in jou 30 of 40 of 50 of 60 of 70, 80 jaar, wat ek vir jou geleen het, wat het jy vir my gedoen? Want dis al wat gaan saak maak. Alle ander goed is geskenke. Wat doen jy vir die Here? Ek onthou, ek het een wonderlijke vader gehad, ek het hom nie verstaan nie, toe ons jong was. Hy was 'n sielesoeker. Ek onthou, as ons by volstasies gekom het, en dan stop hy, en dan sit ons spiesies hier achter in die kar, dan weet ons, hier kom het ding, dan stop hy, en dan klim hy uit, en begin hy met die man, wat die petrol ingooi te praat. Hallo, ken jy Jesus? Dan gee hom 'n traktaatjie. Ek wonder hoeveel van die mense het ooit by die Here uitgekom. Seker baie. Ek onthou by plekke, ek het nooit in het meisies op school huis toe gebring nie, want ek het geweet, hulle gaan hierna hierdie naweek, gaan hulle bekeerd wees, want hulle kyk, my pa gaat hulle nie los nie. Hy gaan hulle vraag, hoorie, het jy verhouding met Jesus Christus? Ons spesies het maar so gesit, was een groot verleentheid vir ons. My pa was een legend. Sy tyd is voorbij, maar die kansen wat hy gekry het, het hy gebruik. My vraag is, wat doen jy vir Jesus? Ek dink, die wereld lyk so, omdat die Christene, omdat ek en jy, nie die mense daar buiten Jesus kan uitleef nie, want jy sien, iemand het eendag gesê, ons grootste getuienis is om nie vir mense te preek nie, ons grootste getuienis is dat mense Jesus in ons moet sien. Kan mense Jesus in jou sien? Kan jou kinders in jou sien? Wat is jou legacy? Wat is jou nalatingskap? Wat wil jy hê die mense moet eendag van jou sê? Ja, nee, hy was ou knor gewees, hy was 'n moeilike man gewees. Of moet hulle sê, daai man was 'n man van God. Ek het hom dopgehou, toe niemand hom gesien het nie. Ek het geweet, daai man, hy het geleef. Hy het nie vir mense gepreek nie, maar mense het hom dopgehou, mense het gesien, dat hier binnen hom is innerlijke kracht, hier binnen hom is wysheid, hier binnen hom is liefde. Dis die grootste geskenk wat jy vir mense kan gee, is jouself. Want jy sien, wanneer Christus hier binnen jou kom woon, het jy niks anders om vir mense te wys as Christus wat in jou is nie. Ek dink daar is 'n Dawie in my en daar is 'n Christus in my, en die Dawie hou ek nie eintlik van nie. Ou Paulus het ook gesê, die dinge wat ek nie wil doen nie, die doen ek. Dat is goeders wat ek ook baie keer, ek word ook baie keer ontstel deur goed, en dan kom die Dawie uit. Daai Dawie moet heeldag gekruisig word, en Christus moet uitkom. Ek wil vanmôre vir jou bid, ek het reg 'n vraag vir jou gevra. Wat gaan dit jou baat as jy die hele wêreld wen, maar aan die einde van die dag gaan jou siel skade ly? Kan ek vir jou bid vandag? Hemelse Vader, ek bid vandag vir iemand, ek weet nie wie dit is nie. Ek bid, Here, dat hierdie persoon sal besef dat God het 'n plan met daai persoon se lewe. Ek bid dat U hierdie persoon sal seën in alles wat hulle doen, Here. Ek bid dat hierdie dalk 'n draaipunt in iemand se lewe sal word. Dankie Here vir nog 'n geleentheid. Seën ons Here. Seën ons land Suid-Afrika. Dis my gebed in Jesus se naam. Amen. Mag jy geseënd wees vandag en onthou hierdie woorde. Wie jy is belangriker as wat jy sê. Onthou dit.